Goeiemôre. Baie welkom by die derde Adventsondag. Miskien dat ons, voordat ons in die Christmas frenzy ingaan, moet ons miskien net vir ons een vraag vra, hoe dit gebeur, dat Kersfees Christmas geword het. Hoe dit gebeur, dat die Christusfees Xmas geword het, want as ons koop, as sien ons hierdie Xmas, voor ons daar gesels. Kom ons word vir oomblik stil, ons wy hierdie oggend aan Vader. Heere, baie dankie dat ons vanmorgen sommer net by mekaar kan wees. Dankie dat ons insig by u kan kry op hierdie derde Adventsondag voordat ons met Kersfees en die hardloop en die spanning van Kersfees betrokke raak, dat ons alles net weer vanmorgen in plek kan sit. Geef ons wysheid uit die woord uit. Dankie dat ons dit kan vra. Amen. Kom, ons gaan vanmorgen sommer net lekker sing en ons wy hierdie oggend aan Vader. Eere aan God, eere aan God, in die hoogste, in die hoogste, in die hoogste. Vrede op aarde, vrede op aarde, in die mense welbehae. Eere aan God in die hoogste, eere aan God in die hoogste. Vrede op aarde, vrede op aarde, vrede op aarde, vrede op aarde, in die mense, welbehae, in die mense, welbehae, welbehae. Eere aan God, eere aan God, in die hoogste, in die hoogste, in die hoogste. Vrede op aarde, vrede op aarde, in die mense welbehae. Amen, amen. Die Engels het baie keer 'n uitdrukking wat interessant is, en hulle praat van 'n feeding frenzy. Nou, ons allemaal weet wat dit beteken, dis waar allemaal, jy weet, klomp visse, jy weet, een ding pak, en allemaal grijp net vir homself wat hy kan, en hardloop weg. Ons het dit al gesien by mense ook, jy weet, as daar een reuse uitverkoping is, hoe tannies mekaar met handsakke slaan, om die laaste paar skoene te kry, alhoewel dat duisende skoene rondlee. Hierdie frenzy, voordat ons in Kersfees se frenzy ingaan, en excuse my Engels, maar daar is nie mooi Afrikaanse woord daarvoor nie, kom ons praat net 'n bietjie. Die vraag is, hoe het Kersfees Christmas geword? Hoe het Christusfees Xmas geword? Nou, ons dink miskien die Xmas is nie so erg nie, want die X verduidelik na die Griekse woord Christos, maar dit is nie waar nie. Xmas het te doen met die feit dat as ons bijvoorbeeld ons handtekening op 'n plek moet sit, ons met groot bravade en met groot krulle en draai ons handtekening maak, en iemand wat nie kan skryf nie, as ons sê, maar sit bietjie jou merk daar, wat se merk sit hy neer? Hy trek 'n groot vet kruis. Die krisis met Christus is, en met Xmas is, is dat Christus vervang word met 'n kruis, met 'n niksseggende merk, wat ons doen as ons nie handtekening kan doen nie. Ons haal Christus identiteit uit Kersfees uit. En ek wil vanmorgen, ons moet gesels van hoe dit gebeur, en wat die proses is, en dit maak ons kwaad, en dit maak ons allemaal ontsteld, maar hoe gaan mense dit verander? Kan mense dit verander? En waar verander mense dit? So, ek wil hê, ons moet vanmorgen saam begin lees, uit Lukas hoofstuk 2, vers 9, met een staan daar 'n engel van die Here by hulle, en die glans van die heerlikheid van God het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik, toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus Here. En dit is vir julle 'n teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en wat in 'n krib lê. En skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemel wat God prys en sê:
eer aan God uit die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. En nadat die engel van hulle af weggegaan het na die hemel toe, sê die skaapwagters mekaar, kom ons gaan reg uit Bethlehem toe om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het. Vanmorgen kyk ons na die verslag van wat Lukas skrywe oor wat gebeur het rondom die hele bekendmaking aan die skaapwagters in die open veld. En ons allemaal ken dit baie goed. En die Engelse praat van twee groot goed wat gebeur. Hy sê peace on earth, vrede op aarde, en goodwill toward men. Daai gesindheid van Kersfees, dat ons goed wil doen aan allemaal. En as ons net vir 'n oomblik dink, hoe het ons in die 2020 jaar na hierdie gebeure al aangeleer om het reg te kry? Kry ons het nou beter reg nadat ons 2020 jaar lang daaraan geoefen het? Kry ons het beter reg as die mense van die Ou Testament, die mense van die vroeë kerk 30 na Christus, hoe hulle Kersfees gevier het? En is vanmorgen met hartseer dat ek nogal dink ons kry dit glad nie reg nie, want daar is nie soos die Engelse sê, peace on earth nie, daar is nie vrede op aarde nie, en daar is nie goodwill toward men nie, daar is nie die welwillendheid wat ons het. En ek wil vanmorgen ons met die proses verstaan van hoekom ons het nie reg kry nie. In een sekere sult kan ons self so ver gaan om te sê wie se skuld is dit. Maar ek dink die belangrikste vraag is, om by die punt uit te kom, is dit vir ons belangrik dat Kersfees op 'n Christelike manier gevier moet word. Daar is nie vrede op aarde nie. Daar is nie 'n gevoel van Kersfees en 'n vreugdevolle vredevolheid wat alles oortref nie, wat vir 'n oomblik almal laat rustig raak nie. Trouwens, die Kersfees waarin ons nou betrokke is, is hierdie Kersfees waar ons moet stoei. Met moeite moet mense by mekaar hark vir Kersfees wat nie by mekaar wil wees nie. Ons moet hierdie Kersfees 'n klomp gemoedere bestuur, want hierdie hou nie saam van om saam met hierdie te kuier nie, en hulle kan op dieselfde plek met mekaar die tyd spandeer nie. Ons is in twee geskeer van wat gaan ons gee om te eet, want het kan niks anders wees as net die beste nie. Ons is geskeer in van al die draai wat ons nog moet hardloop van alles wat gekoop moet word. En hoe dit gebeur, dat ons geconfronteer word op die breedste vlak. Kom ons begin net by die breedste vlak, die skeiding tussen kerk en staat. Waar die staat op hierdie oomblik rondom Kersfees behalwe beperkings wil stel. Ons kan nie meer praat van 'n Christusfees nie. Ons kan nie meer die geboortetoneel in winkels sien nie sonder dat die ander beelde van Kersfees bye is. Die Kersfeesvader wat langs die Christusbeeld staan, langs die wiegie staan en vir hom 'n persent gee. En hoe word Hanukka van die Joodse kant af, van Ramadan, van Islamse kant af, ook geïnkorporeer in die feeste wat ons van. Hoe dit gekom dat ons meer van Kersfees praat nie, maar dat ons van 'n feestyd praat? Ek dink die kerk en geloof het vir die staat 'n tamaletjie geword, en daarom het die staat homself half probeer afskei van kerk af. En die vraag is, het kerk nog 'n rol te speel in 'n Christusfees waar ons vrede, wat die staat geweldig nodig het, en waar ons 'n goeie gesindheid, wat die staat op hierdie stadium nog meer nodig het as vrede, as 'n meganisme moet implementeer? Want as ons oomblik staan, die kerk het vir die staat 'n tamaletjie geword, want die kerk het selfsugtig geword, die kerk het klein geword. Kerke, geloof, het die doel gemis van Kersfees. Dit het eie geregte geword, waar dit eise aan die staat stel, en elkeen soek sy eie belang in hierdie eise, en daarom het kerke vir staat tamaletjie geword. Is dit nie nodig dat ons weer begin dink om te sê, maar hoe verander ons die systeem dat kerk nie vir die staat 'n las is nie? Dat Kersfees nie vir die staat 'n beperking is van waar lê nuwe bedreigings van almal wat geafronteer voel nie, en dat ons by 'n plek moet kom waar dit oop is. En ek dink dit lê by die misverstand van vrede op aarde. Ons het gevoel ons moet God begin beskerm, want die staat is besig om God uit die skole uit te haal. Is besig om Christus uit Kersfees uit te haal. Ons het begin voel ons moet op ons agtervoete spring en ons moet vrede aktief bewaar. Nou, dis net so verkeerd as om vrede passief te bewaar. Want ons dink vrede op aarde beteken aan die ander kant, aan die passiewe kant,
dat ons niks mag sê nie, want alles wat ons sê is racistisch of seksistisch of gee aanstoot op een of andere manier aan een of andere persoon. En op die manier het ons, in die woorde van een goeie vriend of een vriend van my, papvisse geword. Ons het net eenvoudig net ons, ons het ons wil verloor om vrede actief te bewerk. En ons denkt dat is een passieve proces waar ons onszelf onttrek, of is een agressieve proces waar ons ons recht op die tafel moet zetten als gelovig is. Ek denk nie, dis een van die twee nie. Ek denk, dit het te doen met ons ingesteldheid. Dit het te doen met ons geloof. En ons geloof is niet meer Christen geloof of Hindoe geloof of Moslim geloof nie. Ons geloof het vandag geword van wat mensen van mij dink. En dis op die oomblik die grootste geloof waar meeste geld, meeste tijd en meeste energie spandeer word. As ons net kyk, wat is die grootste geldmakers vandag in die digitale wereld? Dis Facebook, dis Instagram, dis plekke waar mense, of forums waar mense, hulle self wil neerset, zodat andere mensen meer van hulle sal dink. Ek weet niet of jy besef hoeveel geld word aan plastische chirurgie spandeer nie. En wat is die doel van plastische chirurgie? Laat mense na my sal kyk anders as wat ek is. Ek wil net gauw vandag vir jy een voorbeeld noem. Uit een dealsonhealth.net kan jy gaan kyk, en ek kry ongelukkig nie Suid-Afrikaanse statistiek nie, maar in Amerika is daar 93,5 biljoen dollar 2020 gespandeer aan plastische chirurgie, aan chirurgie om mens beter te maken, mooier te maken, plooien weg te snijden, plastisch in te zetten waar dan nie van tevore plastisch was nie, dat alles net mooier en ronder lyk, beter lyk, ek wil nie vreselik uitbrei nie. 93,5 biljoen, dis drie keer die GDP van IJsland. Een land soos Lesotho is 2 biljoen dollar per jaar, daar is 93,5 biljoen dollar spandeer aan plastische chirurgie. Daar wordt ongelooflijk tijd gespandeerd. In een zekere tijd, zonder dat mensen het besef, die hoogste, beste deel van jouw dag wordt gespandeerd aan Facebook en Instagram. Waar je een beeld wil scheppen dat die wereld naar jou kijkt en jou wil benij. En ons is zo bang, ons is zo bang dat die wereld ons verwerp, dat mensen ons al verwerp als ze achterkom wie ek rechtig is, dat ik eigenlijk maar plooie het, of dat ik eindelijk een paar plastische delen niet het nie, dat het kunstmatig ingezet het, sal hulle minder van my dink, hulle sal nie dink ek so oulik nie, hulle sal nie dink ek so mooi nie. En dis juist die teendeel wat Christus in Kersfeesttyd, in Christusfeesttyd vir ons kom sê, van ek is lief vir jou, mag daar goeie tyding in jou leven wees, vir allemaal, vir die hele volk, vir die wat mooi is en die wat nie meer so mooi is nie, vir die wat goed was, en wat ethisch opgetrek, en die wat ook nie heeltemaal so ethisch opgetrek nie, want die Bybel sê vir die hele volk, vir allemaal, en dis die boodskap van Kersfees. En dan kom ons weer by die punt van hoe dit gekom, dat Christus, ach, dat Kersfees Christus geword het. Ons moet na Lukas 2 gaan kyk om te verstaan wat die proces is, en wat die misverstande is. Om dit te kan doen, moet ons net vir onszelf eers een oomblik vra, wat was die rol van engelen dwars die hele Bijbel? En daar is drie hoofkategorieën as mens naar die hele Bijbel gaan kijken, naar die rol wat engelen gespeeld het. En alhoewel daar van drie engelen gepraat wordt, als die drie aartsengelen, die Rooms-Katholieke traditie is daar vier aartsengelen. En as mens net gaan bykie weier kyk, word daar van 7 aartsengele gepraat, dis totaal irrelevant. Dis totaal irrelevant wat die aartsengel vir wat verantwoordelik was, wat op die naam van wat die engel gekom het, wat sy taak verrig het. Wat wel belangrijk is, elke keer as daar contact was tussen engele en mense, van die troonkamer waar Johannes by die Here instap, tot waar engele aan mense verskyn het, is daar drie goed. Eerste instantie is die engele sy eerste en grootste belangrike rol om God sy lof te besing. En die vraag is, het God dit nodig? Nee, God het dit nie nodig nie. God het nie nodig om goed oor homself te voel nie. God is God. Maar het is belangrijk dat hierdie
hierdie hemelwesens. En elke keer als die Bijbel praat van een engel wat verskyn, dan word al geplaat van die glans van God. Hulle word bestempel als iets, ek moet sê, bonatuurlik, prachtig, machtig, is om Godse eer en sy lof te besing, zodat ons kan zien wat de eer en lof God moet kry. Ek moet besef, dat het ek is wat die voorbeeld van die engele moet raak sien. Ek het nodig om te zien dat God geloof behoort te word en hoe groot God regtig is. Die tweede werk van engele was om te beskerm. In die Ou Testament is daar 'n klomp voorbeelde daarvan, van engele wat ingetreed en beskerm het. En dan die derde taak was om een opdracht te kom gee. Nou, ek dink een groot misverstand wat ons rondom Lukas hoofstuk 8 het, ons kyk na die engel, dit moet een aartsengel wees, want een hoofengel, en alle aartsengele wat in die Bybel genoem word, het een swaard in die hand. Al vier aartsengele het een swaard in die hand. Al vier aartsengele het die opdracht van God gekry om die hemel en die aarde te beskerm teen Satan. So wanneer ons weer hierdie gedeelte lees, met een staan daar een engel van die Here by hulle, en hoor mooi, en die glans van die heerlijkheid van God het rondom hulle geskyn. Met ander woorde, as jy jouself het vir 'n oomblik kan indink, in 'n Bybelse tyd waar daar nie elektriese ligte was nie, en dis donker in die veld, drie skaapwagters sit by 'n vuurtjie, en ewe skielik is het asof daar 10 miljoen kerslig spotlight in die middel van hulle geskyn het. Ek dink hulle het self moors dood geskrik. Maar die Bybel beskryf vir ons dat hierdie engel kom met die opdrag van God, met die sanksie van God, met die mag van God, en hy staan by hulle. En dan lees ons die tweede ding. Met ander woorde, die eerste rol van die engel is die vertolk. Die engel beklemtoon die magtigheid, die grootheid van God, dit besing die lof van God. En dit stem saam, as ons verder gaan kyk na die laaste vers wat sê, en skielik staan daar, vers 13, skielik staan daar saam met hierdie engel, een menigte engel uit die hemel, wat God prys en sê, met alle woorde, al hierdie engele wat uit die hemel uitkom, het dieselfde teenwoordigheid as hierdie eerste engel. Dis net nog meer, en ons weet nie, as die Bybel praat van een menigte, dan denk ek nie, hulle was 2 of 3 nie, ek denk, daar was een klomp van hulle gewees. En dan weer, wanneer hulle begin, prys hulle God, en sit hulle God se heerlikheid vir ons op die tafel om te sien, eer aan God in die hoogste hemel. En dan die tweede ding wat die engel dan doen, is die engel sê vir hulle, moenie bang wees nie. Nou, die tweede opdrag is vir die engel om jou te kom beskerm. Die beskermingselement lê daarin, dat die engel kom gee, een modus operandi, een methode van hoe jy jouself beskerm. En hy beskryf dit mooi, en die eerste manier hoe hy hierdie veiligheid vir ons gee, waarop hy ons beskerm, is die woorde, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie. Nou, die beskerming daarvan, sal ons oor 'n minuutjie praat. Die derde ding wat die engel doen, is die engel kom gee 'n opdrag. Ons lees hierdie ding, hierdie gedeelte totaal verkeerd, wat hy sê, die engel sê vir hulle moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk bestem is, en dan gee hy beskrywing van Christus Jesus, die verlosser wat gebore is, as die oplossing. En dan, as die engel op die einde sing, nadat hulle God sy naam groot gemaak het, dan sê hulle, en vrede op aarde vir die mense in wie God 'n welbehae het. So, God stuur sy engel met dit, laat dit met ons sal goed gaan. En dis waar in die beskerming lê. Moenie bang wees nie. Die derde ding wat die engel doen, die engel kom gee 'n opdrag. Die opdrag is dat ons moet vrede hê. Dat ons op aarde 'n goeie gesindheid moet hê. Dat ons Christus wat as verlosser gekom het, sy voorbeeld moet volg. En ek hardloop myself 'n bietjie vooruit, maar staan net vir 'n oomblik en dink. Dis nie die engel wat 'n koerant kom aflewer het by die skaapwagters se vuurtjie, wat vir hulle gesê het, kyk 'n bietjie wat is in die koerant, weet. Dit is wat gebeur het of gaan gebeur. Jy weet, neem kennis hiervan. Dis belangrik dat ons mekaar sê dat hierdie 'n opdrag is.
Dis 'n sagte, pragtige Kersopdrag wat verpak is in liefde en in vrede. Wat verpak is in Godse grasie en in Godse genade. Maar dit bly 'n opdrag. Ek het net oor die vraag gevra, hoe gebeur dit? Dat Christus fees Xmas geword het, dat Christus uit het gehaal word. Want hierdie opdrag wat die engele gegee het, het die skaapwagters nie reg verstaan nie. En na die skaapwagters het ons in 2020 jaar nog nooit reg gekry om reg te verstaan en reg te interpreteer nie. Wat as ons na hierdie gedeelte gekyk het, hierdie as 'n opdrag wat die engel kom gee, wat van die Here afkom? Wat as ons na hierdie opdrag kyk en ons sê vir onsself, ek het nie 'n keuse nie, ek moet dit doen. Want dis wat die sleutel is, dat Xmas verander na Christusfees toe. En ek wil hê vir jou 'n oomblik moet jy saam met my dink. Wat gebeur as jou lewe deur vrees gestuur word? Wat gebeur as bangheid heeltyd die primêre drywer in jou lewe is? Die gevolg daarvan is dat ons klein lewe, die gevolg is dat ons alles twyfel, die gevolg is dat ons God se grootheid miskyk en sy genade miskyk. Die gevolg is dat jy net vir jou eie wickets begin keer, net vir jou eie paaltjies. Die gevolg is dat jy op die ou ende kleiner en meer selfgefokus, selfsugtig lewe. En dit was die probleem. Hoekom het daar skeiding gekom tussen kerk en staat? Want die kerk het so bedreig gevoel, het so klein begin lewe, was so bang gewees, dat die kerk in 'n sekere staat vanuit 'n punt van bedreiging begin optree. Want hulle het gevoel hulle moet God beskerm. Want as hulle God nie beskerm, dan vergeet ons die eerste reël van 'n engel. Die engele sing lof aan God, nie omdat God dit nodig het, maar vir ons te wys hoe almagtig hy is. Die engele, die oomblik as aan mense verskyn, is mense elke keer totaal en al uit die veld geslaan van hoe almagtig die engele, die teenwoordigheid van God, wat almagtig is met hulle saamdra, op hoe visuele manier die engele iets van die hemel op aarde kom neersit, van die grootheid, van die krag, van die mag, wat die Here aan engele gegee het, om as sy diensknegte te dien, om ons te kom wys. Ons het bang geword en klein geword, want ons het God se almag vergeet. Ons stap te min saam met Johannes in Openbaring in die troonkamer van God in en is stom geslaan van die grootheid van God, die heerlikheid van God, die heiligheid van God, die alomteenwoordigheid van God. Toe Johannes in die troonkamer ingestap het in Openbaring, het hy op sy knie geval. Hy het eenvoudig die vermoë om regop te staan verloor. Hy het voor God gekniel toe hy God se grootheid beleef. En jy vandag in Kersfees staan, het ons God se grootheid nie miskien vergeet nie. Die grootheid van Christus. Die teenwoordigheid van hoe hierdie skaapwagters geskrik het die oomblik toe hierdie een engel uit die hemel uit aan hulle verskyn het. Is dit nie nodig dat jy vanmôre weer vir 'n oomblik dink, hoe sou jy voel as jy jouself in hierdie prentjie kan indink van God se verteenwoordiger wat uit die hemel uit direk na jou toe gestuur is, na my toe gestuur is, met 'n swaard in die hand en die heerlikheid daarvan om vir God weer in die oë te kan kyk en alles raak te sien. Want dan sal ons verstaan wie God is en daarom begin hy. En hy sê moenie bang wees nie. En dit kan miskien verkeerd vertolk word, al dan net gepraat word dat die engele bang was, omdat die Bybel sê daar was 'n tipe van 'n subgeloof dat as die Here aan jou verskyn het, sou jy sterwe. En miskien ja, teologies was hierdie skaapwagters bang dat hulle sou sterf, maar hulle was vreesbewange van die teenwoordigheid van God, nie omdat hulle sou sterf nie, maar omdat hulle die heiligheid van God raak gesien het en die gebrokenheid van hulle self raak gesien het. Die krisis is, lewe jy in 'n lewe wat gedryf is deur vrees? Van Bobbiane agter die berge wat nog nie verskoon het, wat nog nie verskyn het nie. Lewe jy in 'n vrees? Want dan Kersfees klein geword, dan Kersfees 'n frensie geword om die regte mense op die regte plekke op die regte manier met die regte goed te bedien, want anders sou dit nie 'n volmaakte Kersfees gewees het nie.
Wat daarvan als die teenwoordigheid van ons almachtige God deel is van Kersfees? Want ek is seker, dan kan ons droëbrood en ou ros drink en eet vir Kersfees. En het sou die beste Kersfees ooit wees. Die tweede ding wat die engel doen is, en hy sê van beskerming van, hy sê moet nie bang wees nie. En sê ook, ek bring vir julle vrede. Die engele sê op die ouende, vrede op aarde vir die mense in wie God te welbehae het. Hierdie boodskap, hierdie opdrag is een actieve opdrag van vrede is nie iets wat met jou gebeur nie. Val het gister vir my so'n mooi beeld gegee, toe hy gepraat het, hy sê, kom ons sê, iets is gebreek en jy gaan na jou pa toe en jy sê vir hom, pa, help my gou bietjie, hierdie ding van my het gebreek, kan maar my gou help om het reg te maak. En pa glimlag so af en hy geef jou skroedraaier en hy sê, maar maak hom self reg. En onmiddellik is hy die veld geslaan van, maar hoe gaan ek het self reg maak, ek weet nie. Maar pa sê, sit langs my, vat die skroedraaier, maak daai skroefietjies los. Haal het op die manier af, kyk daarna, sien jy daai en daai goedjies met jy losmaak, so dat jy die deksel kan afkry. Jy maak wat pa vir jou sê, haal die deksel af. Pa sê vir jou, sien jy daai dingetjie is nie meer op sy plek nie, hy moet teruggeskui word, daai raaikie het uitgeglip. Maar terwyl ons om het, hy moet ons glad loop, so kom ons gee om een klein bykie kries op bykie olie, laat hy klein bykie glad loop, dat mys om terug sit. En jy sit het aan mekaar. Is dit nie meer in een groter gevoel van satisfaksie, die gevoel van, ek is trots op myself en wat ek vermag het, ek het het self reg gemaakt nie. En sien, hier het Vader vir ons die methode gegee, Vader het vir ons die gereedskap gegee met die opdrag wat die engel vir ons kom gee het, dat ons nie moet bang wees nie, dat ons in Godse almachtigheid moet lewe elke dag en dat ons daardoor die vrede kan kry. Dat ons nie hierdie klein goedjies begin doen waar ons alles oor doen nie, waar ons oor eet op Kersfees, waar ons oor spandeer, waar jou kredietkaart kree in januari maand as het droogte is. Dat ons alles te veel alles doen, te veel eet, te veel drink, te veel alcohol gebruik, te veel kuier, te min slaap. En my opa het altyd uitdrukking gehad, hy het altyd gesê, alles met 'n te vooraan is regtig verkeerd, behalwe te voet, te ver, te perd en te vrede. Net daai twee tis kan ons doen. Wat help ons? Dat ons nie Christusfees Xmas maak nie. En voordat ons met die feeding frenzy begin wat voorlê, kom ons gaan sit vir 'n oomblik. Kom ons sê vir ons dat God reeds vir ons die skroewedraaier gegee het, reeds vir ons gereedskap gegee het, om 'n wêreld te kan skep, waar daar vrede is, waar daar welbehae is, waar daar goeie nuus is, 'n goeie tyding, waar daar groot blydskap is en waar dit vir die hele volk is. Kom ons staan vir 'n oomblik op en ek sê vir myself, wat gaan ek hierdie Kersfees doen? Nie om God te beskerm nie, God is almagtig genoeg, hy kan homself beskerm. Trouwens, hy het sy engele opdrag gegee om my te beskerm, dat ek in die beskerming van Godse engele kan Kersfees vier. Dat ek met die opdrag van goeie nuus, goeie tyding, 'n besluit maak vir my eie lewe van hoe ek direk my onmiddellike omgewing gaan impakteer. Waar familielede miskien kwaad is vir mekaar en waar hulle nie ruimte wil deel nie, hoe bring ek vrede daar? Want sien, ons sit en wag dat vrede met my moet gebeur, dat die goeie tyding met my moet gebeur, dat Kersfees met my moet gebeur, en as dit nie met my gebeur soos wat ek wil hê nie, dan is Kersfees maar vir my 'n teleurstellende saak. Nêrens het die Bybel gesê in die opdrag van die engele, dat dit met jou sal gebeur nie. Dit gebeur, en God het met jou beplan, dat dit kan gebeur. Dit kan nie met jou gebeur nie, maar dit kan met jou gebeur. En daar is 'n reuse verskil tussen hierdie twee. Mag ons vandag na Lukas 2 met ander oë kyk. Mag ons na Lukas 2 kyk as 'n opdrag van die engel. Dat ek nie meer passief sit, en sit om te ontvang nie. Maar ek sal sien die vrede en die vreugde en die groot blydskap en die goeie tyding wat vir almal bestem is, dat ek self is die instrument daarvoor. En dat God my
Kersfeest 2021 op die plek gesit het, zodat ek Godse droom van Kersfeest kan het waar word. Dat ek dit wat ons in 2020 jaar nie kon recht kry, nie, dat ek dit sal recht kry, hierdie jaar met my gesindheid wat verander. Moet nie wacht dat Kersfeest met jou moet gebeur nie. Maar wees jy die een wat Kersfeest laat gebeur, deur die genade van God. Amen. Here, baie dankie, dat ons vanmorgen weer een kostbare boodskap uit Lukas uit kry. Here, dit is nie een klein boodskap, dit is een reuse boodskap, dit is een almachtige boodskap. Dit is een boodskap van een van die aartsengele wat verskyn het in teenwoordigheid van herders. En help asseblief dat ek hierdie boodskap ook so sal beleef, as een van die aartsengele met een swaard, wat reusachtig groot is, met spierwit vlerke, met die glans wat rondom skyn, dat ek het op dieselfde manier beleef. Mag ek hierdie boodskap nie net as 'n koerantberig ontvang nie, maar as 'n opdrag ontvang, dat vrede en welbehaag, Here, dat heerlikheid en 'n goeie tyding, 'n groot blydskap, dat ek het vir almal sal bestem. Dat ek meewerker sal wees in die koninkryk in hierdie Christus feesttyd, dat ek nie sal bang wees om groot op te tree, groot te dink en groot te wees nie. Dat ek uit my kokon sal kruip, dat ek nie hierdie Kersfees teleurgestel sal wees, dat daar niks met my gebeur het nie. Maar dat ek sal verstaan, ek is die instrument in die hand, so dat Kersfees kan gebeur. Gees asseblief my die insig en die wysheid daarvoor. Amen. Onder op die skerm sal u sien daar is 'n nommerkie, en hier is 'n vrywillige nommer. As u vir die Here wil dien met die offergawes, gebruik asseblief hierdie nommer as 'n gebaar van dankbaarheid. En mag Vader u in hierdie Kerstyd seën, mag hierdie derde advent sondag ons net meer en meer voorberei vir Kersdag, waar ons Kersfees vier as 'n Christusfees. Geniet die week en baie sterkte.